dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar sal bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Eendag, toe dokter Wethals in die veld loop en soek na interessante plante, kom hy op 'n yslike groot tent af wat hy nog nooit gesien het nie. En dit? Het lyk soos 'n sirkustent. Ai, kyk, dit lyk of dit wil reën. Dis daarom goed dat ons die tent opgeslaan gekry het voor dit reën, Boetie. Ja. Middag, dokter Wethals. En dit is het jou tent? Ja, ek wil my vliegskip in die tent bou. Oh, ek is bly om dit te hoor. Beteken dit dat jy nuwe planne het en dat jou probleme opgelos is? Wel, min of meer. Wat gaan nou aan? Het lyk nie vir my of jy seker van jou planne is nie. Wel, my eerste vliegskip was so 'n groot mislukking dat ek die keer nie veel moed het nie. Toe maar, ek is seker dit sal die keer werk. Nou, hier kom 'n donderstorm. Ek gaan huis toe. Ja, ek dink ek moet ook maar loop. Ai tog, my sussie. Wat's verkeerd? Ag. Nee, sê vir my. Ons moes nie die tent hier opgeslaan het nie. Maar hoekom nie? Ek dink ek moes dit dieper in die woud opgeslaan het, waar die ander dit nie so maklik sou kon gesien het nie. Almal wat hier verbykom gaan dit sien en hulle gaan weet hy gaan nie werk nie. Ag nee, asseblief, jy moenie so voel nie, Boetie. Jy was nou so verskriklik opgewonde toe ons die tent opgeslaan het. Ja, ek was, maar dis voor dokter Wethals hier aangekom het. Almal gaan nou hier aankom. Maar dit maak nie saak nie. Jou skip gaan net soos daai wolke deur die lug vlieg. Nou ja, ons sal sien. Dis tyd dat ek aan die werk spring, sussie. Ek sien jou so teen son onder. Goeie idee. Haai, ek moet nou huis toe gaan. Jy moet lekker werk, hoor. Dankie. Die keer moet ek het eenvoudig regkry. Ek moet. O, goeie, daar reën het. Ek gaan 'n bietjie hier onder die boom staan tot die ergste eers verby is. Wie is dit? Wil jy vir my sê sy lê wraggies nog geslaap? Ek hoor die weerlig het haar raak geslaan. Ja, dis wat Boeboe gesê het. Wat sy blou kolle? Nee, sy lyk soos altyd, sy het net haar bewussyn verloor. Ons moet seker vir Moeprof gaan sê. Papa het vir hom gaan sê. Hier is vir julle 'n bietjie tee. O, dankie mamma. Hoe lyk dit? Kom sy by? Nee, sy lê soos 'n dooie. Snaaks, ek het gedink dat sy teen die tyd wakker sou gewees het. Ek verstaan nie hoekom sy so lank bewusteloos bly nie. Maar ek is verskriklik bekommerd oor haar. Ai, my seun. Sê nou maar sy gaan aanhou slaap soos die slapende skoonheid. Het jy haar probeer wakker maak? Nee, ek het nie. Ek is te bang dat sy dalk die slaap nodig het om gesond te word. Hoekom roep jy haar nie saggies nie? As jy my vra, het die weerlig haar half doof gemaak. Om saggies te roep sal niks help nie. 'n Ou sal baie naby moet skree. Word wakker, Moe, toe kom maar. Word wakker, asseblief Moe, word wakker asseblief tog Moe. As jy nie nou wakker word nie, dan byt ek jou oor af. Ai, ja, tog op met raas. Sy word wakker julle. Op met raas. Hoekom maak julle so lawaai? Wonderlik, jy het bygekom, klein Moe. Kyk net julle, kyk net hoe mooi kom sy reg. Ook maar goed, sy kom reg, anders sou ek dalk harder moes geskree het. En as ek op my hardste skree, sal ek haar klein breintjie by haar ore uitblaas. Hier. Hier's 'n lekker warm koppie tee. Drink dit, dan voel jy beter. Ai. Wat het met my gebeur? Die weerlig het jou geslaan en toe het jy onder 'n boom bewusteloos gelê. Bobo het jou gekry. Het Bobo my gekry? Ja, en hy sê hy is seker dat dit die weerlig is wat jou bewusteloos geslaan het. Dis reg, dit het gereën. Dit het baie hard gereën. En toe was daar skielik 'n harde slag gewees. Nes ek gedink het, het moes van die skok gewees het wat jy flou geword het. Ek moet vir Bobo bedank, hy het my lewe gered. Hy het gesê hy gaan visvang as dit eers opgehou het met reën. Ek wonder waar hy gaan visvang het. Weet nie, seker nie baie ver van sy tent af nie. Nee, jy's verkeerd. Hy is iewers anders. Wat? Wat gaan aan? Hoekom kyk julle my so? Hoe bedoel jy iewers anders? Iewers anders? Jy het nou net gesê jy weet dat Bobo iewers anders gaan visvang het. Dis reg, hy's by 'n ander plek wat ver van sy tent af is. Oh, hoe weet jy, Kamma, waarheen hy is? Jy het daar vir ure gelê en slaap. Nee, ek weet dit, want ek kan dit sien. Dis alles jou skuld. Wat is? Kan jy nie sien nie, dis oor jy so hard in haar ore geskree dat daar nou fout is met haar brein. Moenie strooi praat nie, dit is nie ek nie. Dis oor die weerlig haar brein raak geslaan en dat sy nou so anders is, Moomin. Moenie so beklei nie, sy is nog half in 'n droom. Julle sal sien, as sy eers wakker is, sal alles verby wees en weer normaal werk. Waarvan praat julle? Ek is mos helder wakker. Natuurlik is jy, skat, maar jy onthou nog wat jy in jou droom gesien het. Dis reg, Moe. Lê liewer nog 'n bietjie. Ja, lê, dan sal ek vir jou 'n wiegeliedjie sing. Bly stil, Moe. As ek wil sing, sal ek sing. Nee. Wat's nou verkeerd, Moe? Dis Bobo. Hoe bedoel jy dis Bobo, my skat? Bobo is in baie groot gevaar. Ek sal moet opskud as ek vir Bobo wil gaan red, julle. Moe. Wag, Moe. Wag vir my, Moe. Ek gaan saam. Wag eers, wag my. Bobo! Bobo, is jy daar? Nee, hy is weg. Sê nou maar, Moe weet waarvan sy praat en dat daar regtig iets gevaarliks met Bobo gaan gebeur. Moe, sê vir ons waar Bobo is. Hy is daar voor julle. Ons moet reguit aanhou met die pad teen die berg op, maar ons het nog ver om te gaan. Hy sal niks oorkom as hy vis vang nie. Nee, iets gaan gebeur. Ek weet nog net nie wat nie. Oh, Moe! As jy my vra, gaan jy nog iets oorkom. Nee, ek sal nie. Bobo het my nodig. Wat ek nie verstaan nie is wat jou laat dink dat hy hier rond is. Kyk daar, daar sit hy. Ja, so waar. Hy sit 'n uiltjie in knip. Toe sien julle nou. Kyk hier rond staan bo. Daai groot ronde rots. Hy gaan daar afrol. Ek moet iets doen. Word wakker, Bobo. Hey, word wakker daar, Bobo. Hy hoor ons het die waterval raas te veel. Toe maar, ek kan harder as die waterval skree. Bobo, pas op, jy is wakker. Daar is my. Ek is bly om te sien dat sy nou weer heeltemal gesond is. Huh? Ek kan glad nie hoor wat hulle sê nie. Hy gaan dit. Oh! Dis goeie nuus. Dis gelukkig dat Moe my niks oorgekom het nie, né? Haar liggaam het niks oorgekom nie, dis waar. Hoe bedoel Moe mama nou? Ons het so snaaks hier weggestorm en gesê sy moet Bobo gaan red, hy is in gevaar. Hoe bedoel sy hy is in gevaar? Met ander woorde, jy sê jy kan dinge sien nog voor hulle gebeur het, hè? Dis reg, ek het aan jou gesit en dink. En toe sien ek hoe jy visvang en toe weet ek net skielik dat daar iets verskrikliks met jou gaan gebeur. Dan is jy nou wat 'n mens 'n waarsegster noem. Dink jy so? Dis my stem wat gemaak het dat jy daai ding word wat Boeboe sê jy is. Is nie, het was die weerlig. Ja, miskien was dit, maar ek moet sê, is die eerste keer dat ek hoor dat jy in die toekoms in kan sien as die weerlig jou getref het. Maar jy moet onthou, Moema is baie spesiaal. Ek is nogal, ja. Nou goed, jy sê jy het Boeboe regtig gesien visvang. Het was nie net 'n droom gewees nie. Ek was dan wakker. Het kon natuurlik toevallig gewees het. Ons dink partykeer ons sien iets, maar eintlik verbeel ons maar net. Jy kan my maar glo, Boetie. Ek beloof jou, ek het dit regtig gesien. Ja, nou goed. As jy in die toekoms kan sien, kan jy vir my sê of my vliegskip gaan vlieg of nie? Ek wonder. As ek hard probeer, kan ek seker. Nee, dis onmoontlik. As wetenskaplike kan ek glad nie sulke goed glo nie. Sulke goed is net ou vrou stories. Boetie, of jy nou daaraan glo of nie, is nie belangrik nie. Ek is nou 'n waarsegster. Moemai, wat doen jy? Ek probeer in die toekoms inkyk om te sien of jy jou vliegskip kan laat vlieg. Nee, hou dadelik op, Moemai. Waarom moet ek? Ek is bang as jy nou vir my sê dit gaan nie werk nie, sal ek nie verder wil probeer nie. Maar jy het dan gesê jy glo nie hieraan nie. Ja, ek weet ek het, maar dalk is... Toe maar, ek is in elk geval baie seker dat ek gaan sien dat hy self vlieg, omdat jy so slim is, Boetie. Ja, jy is seker reg. Nee, Moemai, los dit. Ek wil regtig nie weet nie. En as ons uitvind dat dit nie gaan vlieg nie, kan jy mos iets anders begin bou. Daar is net een probleem. Ek wil 'n vliegskip bou, ek wil nie iets anders bou nie, daarom moet ek aangaan. Los dit uit, Moemai, dit is beter as ek nie weet nie. Ek wil. Los dit uit, Moemai. Moenie probeer uitvind nie. Los dit uit. Pas op, julle tweetjies, vlieg weg. Daar's 'n slang wat julle kleintjies wil vang. Maak gou, vlieg dadelik by julle nesie toe, gou. As julle gou maak, kan julle nog keer. Maak net gou. Ai, sjoe. Dis die laaste die moeprof, hulle is nou almal hier binne. Dankie, Moemin, jy het my baie gehelp. Sit hulle maar daar neer. Maak so. Jy werk regtig hard hier by my, Moemin. Dankie. Het is vir my lekker om jou te help. Ek kan nie wag dat jou vliegskip reg is om te vlieg nie. Hai, waar is Moemai dan vandag? Sy was vroeër hier, maar ek het gevra dat sy liewer maar moet loop. Hoekom, Moeprof? Ek is bang as sy hier is, gaan sy iets sien. Jy weet hoe sy is. Sy sal nie kan stil bly as sy iets sien nie. En ek wil regtig nie nou weet of my werk suksesvol gaan wees of nie. Dan sal dit nie meer vir my lekker wees nie. Het is vir my beter om nie te weet nie. Ek moet jou sê, ek dink ek sou ook net soos jy gevoel het. Moemin. Ja, Moeprof? Die waarheid is, ek is bang vir wat sy mag sien. As ek nou moet uitvind dat ek dit nie gaan regkry nie, sal dit baie swaar wees. Ek werk daarom nou al vreeslik lank hieraan. Te lank, te lank. Wat? Ek wou jou skrik gemaak het, maar jy het seker geweet ek kom. Ja, Snif, ek het geweet jy soek na my. En die ergste van alles is, ek weet ook hoekom jy na my soek. Nou maar sê hoekom. Jy wil hê ek moet vir jou in die toekoms inkyk sodat jy kan geld maak. Dis reg. Jy's wonderlik, Moemai. Jy weet regtig wat gaan gebeur. Moet net nie vir my vra om saam met jou te werk nie. Hoekom nie? Omdat ek nie wil nie, daarom nie. Ons sal ryk word. Probeer tog verstaan, Snif, ek wil nie ryk word nie. Ach, jy jok, weet jy hoe ryk gaan jy word as jy my help? Ach, jy gaan skatryk wees. Nee, ek gaan nie. Jy ook nie. Maar ek vind dit onmoontlik om vir jou nee te sê. So ons kan maar net sowel begin sodat jy kan sien dit gaan nie werk nie. Baie welkom, meneer. Stap gerus maar in. Kan sy regtig vertel wat gaan gebeur? Op my erewoord, meneer. Ek is hier omdat ek baie bekommerd is oor my gesondheid. Wees so vriendelik en sê vir my wat gaan met my gebeur. U is baie gesond. Moenie vir my jammer wees nie. Sê vir my hoe lank ek nog gaan lewe. Ek moet konsentreer. Oh, daar kom iets deur. Hy tog. Die vreemdste ding van alles is, het sal vir my 'n verligting wees om te weet. Ek verstaan. Ek kan verstaan dat dit vir u lekker sal wees om te weet hoe lank u nog gaan leef. U gaan nog 90 jaar leef. Is u seker daarvan? Wel, as jy gesond lewe, sal jy dalk 'n klein bietjie langer as 90 jaar lewe. Kan ek vir u wys wat ek vir u saamgebring het in hierdie tas van my, hè? Kyk net al die medisyne. Bottels en bottels. Omdat ek gedink het ek gaan nie meer so lank lewe nie, het ek al my geld gevat en medisyne daarmee gekoop. Jippie! Ek is gesond, ek gaan nog 90 jaar lewe. O, hier is die mevrou. Ons het u verwag. Hallo, Snuf Snuf. Is ek reg dat u op soek is na 'n waarsegter? Ja, maar hoe het jy geweet dis wat ek kom soek het? Ek weet alles. U moet onthou, ek werk saam met die beste waarsegster in die hele wêreld. Liewe tyd. Dan loop ek liewer. Maar waarom wil mevrou dan nou loop? As sy saam met jou werk, vertrou ek haar nie. Dis waarom ek wil loop. Maar mevrou, die waarsegster van ons is dan so goed dat ons geweet het u wil haar kom sien. En as haar voorspellings nie waar word nie, dan gee ons vir u u geld terug. Sien nie, ons is doodeerlik, mevrou. Sy is hier binne, mevrou, stap gerus. 'n Hol boomstomp, ek moet sê, dit lyk vir my baie snaaks. Waarsegsters het nie kantore nodig nie, mevrou. Hallo, hier is 'n kliënt om jou te sien. Dis aan Moe my. U kan maar sit, mevrou Punt in die Wind. Wat op aarde gaan hier aan? Mevrou Moe my is deur die weerlig getref en van toe af kan sy sien wat in die toekoms gaan gebeur. Hulle het nie vir my gesê dis jy nie. Ek is jammer, mevrou, maar nou is dit ek. Kom mevrou, sit asseblief. Nou maar goed dan. Kom, ek sal jou 'n kans gee. Ons, as mevrou nie omgee nie, sal ons bly wees as u vooruit betaal. Wat? Moet ek vooruit betaal? Ongelukkig, mevrou. En ons aanvaar nie medisyne as betaling nie. Moenie laf wees nie, de. O, maar baie dankie, mevrou. Dankie, u is vriendelik. Ek verseker u, u gaan baie tevrede wees. Gaan nou voort en vra vir die waarsegster net wat u wil weet, mevrou. Nou goed, begin en vertel vir my alles wat in die toekoms met my gaan gebeur. Goed, ek sal, mevrou. Ek begin dit sien. Kan jy my dan sien? O ja, mevrou, ek sien u baie duidelik ook. Vertel my dadelik, vertel my wat doen ek? U staan helder voor my. Ek weet, maar wat doen ek? U swaai u sambreel in die lug. My sambreel? Ja, u swaai hom rond omdat u verskriklik kwaad is. Ja, toe gaan aan. U hardloop agter iemand aan en swaai u sambreel rond. Hou nou op om so te kere te gaan oor die sambreel, wat sien jy verder? Al wat ek sien is hoe u hardloop. Hoe bedoel jy dis al? Kom aan, Moe, jy moet tog meer as dit sien. Wag, daar's nog iets. Mooi so, sê vir ons, wat sien jy? Ek sien hoe ek en jy vir iemand weghardloop. Vergeet tog nou eers van my en jou en vertel vir ons wat gaan gebeur met ons kliënt. O, Gonnaatjie Piet. Wat gaan nou aan? Dis vir jou en vir my wat mevrou Punt in die Wind so kwaad is. Hou nou op met jou nonsens en vertel wat in die toekoms met my gaan gebeur. Kom, Snufdaf, hardloop. Bly net waar jy is, ek het julle klaar betaal. Dis presies wat ek gesê het gaan gebeur. Presies wat jy gesê het gaan gebeur. Julle is skelm, sy weet glad nie waarvan sy praat nie. Nee, mevrou Punt in die Wind, dis nie waar nie. Wag, ek kom op. Ek sal julle kry. Help, help iemand! Mevrou, ons is nie skelm. Julle het vir my gejok net om my geld te kon vat. Is nie, mevrou, ons het nie vir mevrou gejok nie. Kyk net, alles wat met my gesê het gaan gebeur, gebeur dan nou. Ek gaan julle kry. Toe sien jy nou, Snufdaf, ek het vir jou gesê ons sal nie op die manier kan ryk word nie. Nee, jy's verkeerd. Ons gaan ryk word. Ons gaan die geld wat sy vir ons gegee het, vat en 'n loterykaartjie daarmee koop. Maar gaan dit help? Dit gaan baie help. Al wat jy moet doen is in die toekoms inkyk en sê watter nommer gaan wen. Dan koop ons daai kaartjie. Jy sal sien ons sal pottevol geld wen. Ja, maar ongelukkig gaan ek niks sien as my oë oop is nie. Dis nie 'n probleem nie. Ek sal jou aan die hand lei. Maak toe jou oë. Toe werk het. Kan jy sien watter nommer gaan wen? Ja, ek sien 'n nommer, maar dit is moeilik want dit is 'n vreeslike lang nommer. Sien net wat dit is. Ek sal dit onthou. 787. 787. 5427. 5427. Staan stil, julle twee skelms, ek gee onmiddellik my geld terug. Jy kan nie jou geld terugkry nie, jou hek 7 wat? Nou, wat is dat nommer? 786. 786. Nee, 7. 787. 5427. 5427. Haai daar, Moe my. Hallo, wat gaan aan? Moeman! Konsentreer op die nommer. Help my asseblief, Moeman. Help ons, die vroumens gaan ons doodslaan. Maar wat gaan aan? Help, Moeman, sy gaan ons doodslaan. Help, Staan stil. Los hulle asseblief, mevrou. Ek sal hulle nie los, julle is skelm. Oh, ah. Waar is julle drie, Moem, en lewe julle daarom nog? Almal lewe, maar Moemai het weer flou geword. Moemai, word wakker, kom nou. Sissie, word wakker. Ag, ek is jammer oor jou tent, Boetie. Dis alles my skuld. Ek is verskriklik jammer. Toe maar wat, die ou tent kan ons weer regmaak, maar ek is bekommerd oor jou. Hoe voel jy? Ek voel goed, ek het net my kop bietjie gestaan. O, wonderlik. Sê net gou weer vir my, wat was daai nommer gewees? O, Gonnas. Wat bedoel jy, o, Gonnas? Ek kan dit nie sien nie. Ek sê jou, ek kan nie. Ek beloof jou, ek kan glad nie sien wat in die toekoms gaan gebeur nie. Glad nie. Dit moet van die stank wees dat jy nie meer kan sien nie. Ja, seker. O, ek kan nie vir julle sê hoe bly ek is dat ek weer normaal is nie. Is jy gek? Dis 'n verskriklike ramp. Ek is bly jy is weer beter. Ai, ek ook. Ek ook. Maar is nogal jammer, jy kan nie meer sien wat gaan gebeur nie. Maar Boetie, hoekom sê jy so? Moeprof het besluit hy is tog lus om uit te vind of sy vliegskip sal kan vlieg of nie. Ai, Boetie, ek dog dan jy sê dat jy glad nie wil weet nie. Ek het, maar eintlik wou ek die hele tyd geweet het of my skip gaan vlieg. Maar Boetie, dit kan ek vir jou sê sonder om in die toekoms te kan sien. Kan jy? Natuurlik kan ek. Ons weet almal dat jou vliegskip wel sal kan vlieg. Niemand twyfel enigszins daaraan nie. Jy sien, Boetie, ons bewonder jou. Ai, tog, sussie. Ekskuus. Hoe lyk dit, Boeprof? Gaan ek en jy begin om die tent weer op te slaan? Ja, maar ons moet die keer 'n sterker paal gebruik. Ag, Boetie, asseblief, kan ek die keer help? Nou kan jy maar. Hoe lyk dit, Snif Snap? Gaan jy lank so sit? Ai, wat 'n ramp. Nou dat Moem en hulle vir Moeprof gaan help, sal die vliegskip seker vinnig klaargebou word. Hulle moet net eers weer die tent opslaan. En ek dink dit sal goed wees as ons vir Moeprof duim vashou. Nou ja, dis fluit, fluit en die storie is uit, klein Moemin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moemin. Door in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie, ons speel blikaspaai, klein Moemin. Moemin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moemin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moemin. Jy is ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moemin.